Hallo, my naam is Greta van der Merwe. Ek het op 'n plaas in die Klein Karoo groot geword. Ek is die jongste van 4 en ons huis was een waar daar baie gesing en musiek gemaak is. Ek onthou ek was eendag besig om klavier te oefen en my pa het verbygekom en die bladmusiek sommer so voor my weggevat en toe sê hy, maar speel nou. En ek het gedink, maar hoe? Jy het my bladmusiek gevat. Dit was die begin van 'n reis waar ek moes ontdek om sommer net uit myself te speel en ek sal vir hom altyd baie dankbaar wees daarvoor. Musiek is deel van my elke dag. Ek vermoed musiek is die plek waar ek die eerlikste is, waar ek veilig voel. Ek skryf dus omdat ek nie anders kan nie. Ek sal baie waardeer as julle vir my liedjie Ek Droom sal stem op skryfit.co.za. Ek droom is sommer net my hart vir ons land en sy mense in die vorm van musiek. Ek hoop julle kan dit geniet.